jou tegnologie is maar van tyd tot tyd 'n probleem. Waar was die kragwagens? Baie welkom van my kant af. Dankie aan hulle vir môre. Dit is regtig maar my gebed dat julle die nabyheid van die Here sal aanvoel in die hierdies op so 'n manier dat ons nader aan hom sal kom en dat ons die Here regtig waar sal ontmoet in die hierdie. En dit is my gebed vir môre vir die Here diens. Soms 'n bietjie meer oor myself. Ek is Dr. Wenzel Stoeman. Hulle noem my Ryder, hulle noem my VA. Dit is my voorletters, so 'n bietjie meer informeel hê as wat hulle noem. En my vrou is Norinda, sy sit daar in die tweede bank. En ons wil sommer vir julle baie dankie sê dat ons vanmôre saam met julle kan aanbid. En die Here se naam kan groot maak vanmôre in die Here diens. Ek self is daar van NG Universiteitsoort, ek is daar predikant en ek is al 34 jaar oud, kan jy dit glo? Toe ek hier opgestap het, het ek gewoonlik gaan daar sê hoe oud is ek, maar het is asof ek weer van voor af moet tel, omdat ek so oud is. Ek weet is dat nog nie meer 20 is, maar die tyd stap aan en die tyd mag nog werklik vir niemand. Maar ons weet dit is 'n pad wat ons saam met ons Here stap. Pak wat ons sal aan ons Here stap, want dit is waar ons krag vandaan kry, die naam. En so is dit ook my gebed vanmôre dat u ook iets sal ervaar van die krag van die opgestaande Here en die nabyheid van die Heilige Gees in die Here is. Kom ons word rustig in ons binneste en dan begin ons in die Here diens op die regte manier. Ek gee so 'n paar oomblikke van stil gebed. Ek slaan my oog op na die berge. Waarvandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here wat die hemel en die aarde geskaap het. My liewe broer en suster, familie in Christus, ek groet u vanmôre in die naam van die Vader en van die Seun, die kragtige werker van die Heilige Gees. Amen. Vriende, ons gaan vanmôre 'n toetrede lied sing, so baie bekende lied.
60 soos 'n wilskok. Jy mag maar staan. God is ryk in barmhartigheid en het ons innig
lief. Deur sy groot liefde het hy ons wat dood was as gevolg van ons oortredings saam met Christus lewend gemaak. Uit genade is jy gered. Ja, in Christus Jesus het hy ons saam met hom opgewek uit die dood en ons saam met hom 'n plek in die hemel gegee. Sodat God ook in die tye wat kom sal laat sien hoe geweldig groot sy genade is. En die goedheid wat hy in Christus Jesus aan ons bewys het. Jy het inderdaad uit genade, jy is inderdaad uit God gered, deur geloof. Hierdie redding kom nie uit jouself nie, dit is 'n gawe van God. Dit kom nie deur jou eie verdienste nie. En daarom het niemand enige rede om homself trots te wees nie. Nee, God het ons gemaak wat ons nou is. En wat is ons nou? In Christus Jesus het hy ons geskep om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem. Paulus sê dit is waarvoor Christus ons gemaak het. Ek lees dit weer. In Christus Jesus het hy ons geskep om ons lewe te wy aan die goeie dade waarvoor hy ons bestem. Nou my liewe broer en suster, ons weet ons is gered. Nie uit ons eie dade nie. Ons sê gereeld vir mekaar hier in die erediens, is nie uit verdienste nie, maar alleen uit genade. Trouwens, as gereformeerdes, is dit een van ons steunpilare in die geloof. Ons sê sonder genade, uit geloof en uit genade. Alleen is ons gered. Maar wat pas die dade dan in? Wat moet ons dan deur die geloof doen? Nou in die woorde van Johannes 10 skryf Johannes: die enigste ding wat God van ons verlang is dit, dat ons moet glo in die een wat hy gestuur het. Dit is al wat God van ons verlang. Dat ons moet glo in die een wat hy gestuur het. En dit is natuurlik Jesus Christus, God se seun wat hy aarde toe gestuur het. Maar hier kom Paulus en hy sê vir ons, ja, nou is ons gered deur die wonderbaarlike God. En wat nou? Nou moet ons ons lewe aan hom wy. Op so 'n manier dat ons agter hom aanloop. Want ons waarlik kan sê, maar ja, dit is die Here wat ons wil dien. Dit is die God agter wie ons wil aanloop. En dit is sy voorskrifte wat ons moet navolg. Dit kom voort uit die genade. Dit kom voort uit ons eie geloof. Dat ons sê, maar ons kan dan nie anders nie. As om achter die God aan te doen en sy voorskrif te maak. Want dit is waar ons ons hoop vind in die lewe. Die waarheid. Nou dit is dan die wetverkondiging van môre in ons erediens. Kom ons bid saam. Kom ons bid saam. Here God, almagtige Vader, Vader, Seun en Heilige Gees, Heere, ons wil ons vanmorgen vir die dankie sê vir die genade. Heere, want dit is hierdie groot genade waaruit ons weet dat U die Heere is, U die God is, agter wie ons wil aanloop en wat sy voorskrifte ons wil gehoorsaam. Ja, Heere, ons vra dat U die Heilige Gees sal stuur in die erediens, dat die woord vir ons ook gewerk sal word, en waar ons nou die Bybel uit gaan lees, dat
ons dit sal verstaan. Here, want ons weet die Bybel is U woord. U woord wat U vir ons harte toe gestuur het. So ons het kan lees en kan ervaar. Here, ons vra nou vir U dat U hierdie ruimte so sal inrig dat U na ons toe sal kom. En dat U ons opreg opnuut kom bewus maak van die heilige teenwoordigheid. Dat ons kan nader beweeg in 'n verhouding na U. Here, ons sien uit daarna. Ons bid dit in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Vriende, as u vanmôre die Bybel by u het, wil ek u graag uitnooi om saam met my oop te maak by Jeremia, hoofstuk 7. Ons gaan vanmôre lees van Jeremia van hoofstuk 7, van vers 1 tot by vers 11. Ons het vanmôre twee teksgedeeltes. Die eerste teksgedeelte is Jeremia hoofstuk 7 en die tweede teksgedeelte is Jeremia hoofstuk 8. Kom ons lees saam Jeremia hoofstuk 7. Maar voordat ek dit lees, wil ek graag met u verder 'n prentjie skets waar in die teksgedeelte plaas, op die agtergrond steeds van die teksgedeelte. Jy wil sien, die profeet Jeremia, ons weet baie van die profeet Jeremia. Trouwens, die profeet Jeremia staan bekend as die tweede profeet. Want as jy nie so deur die boek lees, kom jy agter dat Jeremia ook 'n mens is. Hy skryf op die man af, hy skryf baie regtig op so'n manier dat Jeremia eintlik bekend staan as die profeet wat treur, maar wat ook vir baie mense by die nuus kry. Trouwens, mense kan sê van tyd tot tyd dat die profeet Jeremia soms depressief is, want die profeet skryf van sy hartseer in die Here. Soveel so dat Jeremia op een stadium eindelijk sy geboortedag vervloek. Die profeet treur werklik. Die profeet kom van 'n posisie van bo af en praat met die volgelinge daaronder die neer. Jeremia kom en hy praat reguit met die mense. Trouwens, oor die geskiedenis heen het die kerk baie keer die woorde van Jeremia vasgemaak aan die woorde van Jesus. Want Jesus het natuurlijk ook aarde toe gekom en hy het aan die mens gelyk geword. In die woorde van Filippense het Jesus geen roof geag om aan God gelyk te word. Jesus was een mens. Hy het iets ervaar van die mens, iets ervaar van ons mense wat in die dagelikse lewe soms deur 'n moeilike stryd gaan. Jesus het ervaar wat het is om een mens te wees. En net so skryf Jeremia. En in die teksgedeelte was daar 'n klomp Jode wat gedink het dat hulle kan maar leef soos hulle wil. Hulle hoef nie die voorskrifte van God na te volg nie. Trouwens, hierdie Jode wat ons nou van gaan lees, het gedink as hulle eenvoudig in die tempel is, in die tempel staan, soos wat ons vanmôre hier in die kerk gebou is, was dit genoeg om hulle te red. Kom ons lees wat Jeremia vir die Jode sê. Jeremia hoofstuk 7. Dit is die woord wat van die Here tot Jeremia gekom het. Gaan staan in die poort van die huis van die Here en roep daar hierdie woorde uit. Al hierdie Judeërs wat by die poorte ingaan om die Here te dien, hoor die woord van die Here. So sê die Here, die Almagtige, die God van Israel, maak julle lewe en julle dade
reg. Dat ek julle kan laat lei in hierdie land. Moenie julle vertroue stel in mens nie. Julle sê ons is veilig. Dit is die Here se tempel. Dit is die Here se tempel. Dit is die Here se tempel. Maak liewers julle lewe en julle dade reg. Doen aan mekaar wat reg is. Moenie vreemde, moenie vreemdelinge weeskinders en weerwees onreg aan doen nie. Moenie mense onskuldig in die lewe bring in hierdie land nie en moenie ander gode dien. Dit sal onheil in die lewe bring. As jy aan my gehoorsaam is, sal ek julle in hierdie plek laat lei, in hierdie land wat ek vir julle vir altyd aan julle voorvaders gegee het. Julle vertrou op leens, wat julle niks gaan waar nie. Julle kan ons nie steel, moor, egbreek pleeg, valse ede aflê, wierookoffers tot Baal bring, en ander gode dien, vir wie julle glad nie ken nie. En my dan ook nog in die tempel, wat naam my naam genoem is, kom dien en sê, ons is veilig mee. En dan gaan julle maar voort met al die gruwelike dinge. Het hierdie huis, wat na my naam genoem is, vir julle een roversplek, een roverspilonk geword. Ek het gesien wat julle doen, sê die Heer. Ons volgende tekstgedeelte is in die volgende hoofdstuk, in hoofdstuk 8. Hoofdstuk 8, ek lees van vers 21. My volk se wonde is ook my wonde. Ek is in rou, deur angs oorweldig. Is daar nie balsem in Gilead? Is daar nie een dokter nie? Waarom het my volk nie gesond geword nie? Ons lees vanmorgen tot so ver in die Heilige Skrif. Nou vind ek in die laaste tekstgedeelte het ons gelees van die balsem in Gilead. Nou as mens op die kaart sou kyk, dan sou jy sien dat Gilead net so 'n bietjie oos is van Galilea. Trouwens, dit is baie ver aan die noorde kant van die land Israel. Maar Gilead was baie bekend vir sy balsemolie. Dit het gekom van harsestruike wat hulle daar gemaak het. En hierdie balsem daar in Gilead was almal bekend vir sy helende eienskap. Dit was gebruik as een medisyne. En daarom vraag die profeet hier in hoofdstuk 8. Maar my volk is siek. Is daar nie medisyne nie? Kom dit nie uit Gilead? Is daar nie een dokter nie? Trouwens, hier is een retoriese vraag. Want die profeet weet baie goed dat hierdie balsem daar in Gilead beskikbaar is. En dat het wonde kan genees. Maar die profeet bedoel dit ook op een geestelike vlak. Die profeet sien dat die mens op die verkeerde pad is. Dat hy emotioneel uitgeput is. Dat hy nie weet waar hy hoop of waar hy kracht van die hand kom. En dan verwys die profeet daar die balsem in Gilead. Jy sê, Jeremia is baie keer een baie depressieve profeet. Hy skryf by tyd keer baie regheid op die man af. En dan vraag hy vir die mense, maar is daar nie dokter by? Want hulle woorde, hy weet eindelijk, daar is een dokter by. Hulle weet, hulle kan hulle self help. Want die hoop is beskikbaar vir die mense. Hulle kan God aanbid. God is daar om vir hulle hoop te gee. Maar toch, en dat dit beskikbaar is, kies die volk om eerder achter Baal aan te doen.
en om nie God se voorskrifte na te volg nie. Nou oor jare heen het die kerk nie balsem daar in Gilead aan Jesus Christus gekom, maar natuurlik ons wat in die nuwe verbond leef, ons vind ons hoop in Jesus Christus, die opgestaande Here, in die waar. En Jesus skryf daar in die bekende bergrede in hoofstuk 5 soortgelyke helende woorde. Ek lees van ons 'n stuk daar uit die bergrede waar Jesus aan die woord is. Geseend is die wat tree, want hulle sal vertroos word. Geseend is die sagmoediges, want hulle sal die nuwe op aarde ontvang. Geseend is die wat honger en dors na wat reg is, want hulle sal versadig word. Geseend is die wat barmhartig is, want van hulle sal barmhartigheid bewys word. Geseend is die wat rein van hart is, want God sal raak sien. Geseend is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Geseend is die wat vervolg word, want hulle doen wat reg is. Want aan hulle sal God self troos gee. Die profeet bring hoop, want die samelewing is siek. Liewe broer en suster, die vraag is, gaan ons die troos en die krag van die opgestaande Here ons eie maak? Jy sien, want op hierdie stadium, ek weet nie hoe u lewe op hierdie stadium lyk nie, maar dalk is daar 'n spesifieke geval in u lewe wat u hoop steel, wat u emosioneel baie soos hierdie profeet maak, wat u hart seer is, dalk selfs depressief raak van tyd tot tyd. Die groot vraag is of ons glo dat die Here vir ons kan hoop gee. Maar nog verder, kan ons glo dat die Here ons omstandighede op so 'n manier kan verander dat dit beter gaan met ons lewe, wat ons werklik waar die hoop kan raak sien in die wêreld? Maar nog meer, glo ons werklik dat God werklik die krag het om mense te kan verander, om ons hier binne in ons hart by te staan? Ek dink byvoorbeeld terug daar aan die wonderwerk waar Jesus die see stil maak, waar Jesus die krag het oor die natuur. Dit is eintlik 'n heilingswerk wat Jesus daar gedoen het, waar hy sy disippels uit 'n tyd van angs gered het. Glo ons dat God dieselfde kan doen in ons lewe? Trouwens, ek het eendag 'n praatjie gehoor van 'n bekende Duitse teoloog wat ook die hoop bespreek het wat die Here vir ons kom gee in die Bybel. En na die Duitse teoloog die praatjie gegee het, en dan na die tyd 'n nie-gelowige na haar toe gekom. En die gemeente nie-gelowige het werklik waar die teoloog gevra, maar glo u dit werklik dat die Here mense kan verander? En die Duitse teoloog het so vir die persoon gekyk, en sy het gesê, maar dit is die mees ateïstiese vraag wat 'n mens kan vra. Natuurlik kan God mens verander. Natuurlik kan God ons bystaan. Natuurlik kan God ons omstandighede verander. Want ons glo natuurlik in die krag van gebed, nie waar nie? Ons bid met die hoop dat God dit hoor.
dat God ons eie persoonlike klaagliedere hoor en dat hy ons sal kom luister. En die Duitse teoloog het volle bors geantwoord: maar ja, ek glo werklik dat God in die beheer is en dat hy ons omstandighede sal kan verander. Nou oor die jare heen, soos ek gesê het, is hierdie balsem waarvan Jeremia praat hier in hoofstuk 8 gebruik as 'n trooswoord in die kerk. En dit is sterk gekoppel aan die hoop wat Christus vir ons bring. En in Amerika is daar 'n bekende lied wat die ou slawe geskryf het. En ek sal hierdie lied sommer nou in vrylik in Afrikaans in Afrikaans vertaal en die woorde is eintlik 'n baie mooi gedig. Vir julle lees. Die woorde van die lied gaan so. Daar is 'n balsem in Gilead om die wonde heel te maak. Daar is 'n balsem in Gilead om die sonde siek siel te genees. Soms voel ek mismoedig en dan dink ek, ek werk vir niks. Maar dan kom die Heilige Gees en verfris my siel weer eens. Want daar is 'n balsem in Gilead om die wonde heel te maak. Daar is 'n balsem in Gilead om die sonde siek siel te genees. Selfs al kan ek nie preek soos Petrus nie. Selfs al kan ek nie bid soos Paulus nie. Kan ek wel getuig van die liefde van Jesus? En dan kan ek sê, hy het vir almal gesterf. Want as 'n balsem in Gilead om die wonde te genees. Daar is 'n balsem in Gilead om die sonde siek siel heel te maak. My liewe broer en suster, die balsem wat vir ons die hoop bring, is die Here Jesus. Ek weet nie op hierdie stadium spesifiek wat in u lewe aangaan nie, maar dan is daar 'n deel van die lewe dalk, 'n deel emosie wat een God wil opdra. Dalk is daar iemand spesifiek in die familie of wat u ken in die vriendekring wat u aan God wil opdra. Dat is balsem in Gilead. En al kan ons net vashou aan die eenvoudige boodskap dat hy vir almal gesterf het. My broer en suster, vanmôre is ons hier in die nagmaal. En dit is die basiese boodskap van die nagmaal. Wat ons herdenk met die wyn wat die bloed is van Christus wat gevloei het en die brood wat sy gebroke liggaam simboliseer. Dat hy vir ons gesterf het en hy het ons losgekoop. En in die woorde van Openbaring 10 dat ons met ons gebede die troonsaal van God die Vader kan betree en vrede kan betree, want ons is nou skoongewas van ons sonde. Daar is nou vrede tussen ons en God. Dat hy eerstens na ons gebede kan luister en die Heilige Gees van ons bystaan. Dit is my baie kosbare woorde daaruit Openbaring. Ek gaan nou vir ons die formulier vir die bediening van die nagmaal lees. Voordat ons die nagmaal gebruik, wil ons graag vir mekaar vertel wat die Bybel vir ons leer oor die nagmaal. Die Bybel leer vir ons dat God ons baie lief het
Ons weet dit omdat hy sy seun, dit is Jesus, vir ons gestuur het. Die Bybel leer ons ook dat Jesus ons baie lief het. Ons weet dit omdat hy sy lewe vir ons gegee het. Dit het hy op Goeie Vrydag aan die kruis op Golgotha vir ons gedoen. Die Bybel leer ook dat Jesus self die nagmaal vir die eerste keer aan sy disippels gegee het en vir hulle gesê het om dit gereeld te gebruik. Waarom vraag ons? Sodat ons nooit sal vergeet wat Jesus vir ons gedoen het. En wat het Jesus vir ons gedoen? Hy het aan die kruis vir ons gesterf, maar het ook opgestaan en hy lewe. Die brood wat ons eet, laat dink ons aan die swaar kry en die dood van Jesus aan die kruis. Die wyn wat ons drink, laat dink ons aan die bloed van Jesus wat vir ons aan die kruis gevloei het. Wanneer ons die brood en die wyn gebruik, sê ons almal saam vir die Here dat ons sy kinders is. Ons sê ook daarmee dat ons glo dat ons almal eendag saam met Jesus in die hemel sal wees. Die nagmaal help ons nou al om te sien hoe aangenaam dit eendag in die hemel gaan wees. Daarom is ons bly wanneer ons die nagmaal gebruik. Ons sê ook die nagmaal vir die Here dankie vir alles wat hy vir ons doen en gedoen het. My lieve broer en suster, kom ons staan nou op en antwoord op dit wat ek nou gelees het. Deur ons geloof te bely in die 12 artikels. Jy mag nou staan. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is in die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter hulle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterkant van God, die Almagtige Vader, van waar hy weer sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan heilige algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Die mag ons. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat U Jesus na ons toe gestuur het, omdat U vir ons so lief het. Baie dankie Jesus, dat U vir ons gelei en dat U aan die kruis in ons plek gesterf het. Ons is vir U baie lief en ons groot in U. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word, laat U koninkryk kom, dat U wil ook op die aarde geskied, net soos in die hemel. Gee ons vandag ons daaglikse brood, en vergeef ons ons oortredinge, sodat ons ook die vergewe wat teen ons oortree. En laat ons nie die versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose. Mag U ook die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Amen. Vriende, terwyl ons so sit, gaan ons aan die Jakobus vir ons die tafel in gereedheid bring en dan sing ons, terwyl ons so sit, lied 303. Eet die brood en drink die wyn. Vers die Afrikaans. Thank you.
ons so werk dat ons eers die elemente gaan uitdeel en daarna sal die tafeldienste instel en dan gebruik ons die elemente gelyktydig. Baie dankie.
En die broer en sister, kom ons bid saam. Heere God, en ons Vader, Vader, Seun en Heilige Gees, Heere, ons is innig dankbaar dat U vir ons die genade kom gee. Ja, Heere, want ons was skarlakend rooi van sonde, maar vanweer die kruis, het U vir ons die prys betaal. Ons sondes is afgewas, en ons is nou so wit so sneeu. En Heere, dat daar vrede kan wees, is in ons, die volgende van die kinders, en U. Heere, ons wil vir U dankie sê, dat ons in die woorde van Openbaring nou die troonsaal kan betree, in vrede. Oor ons, vir ons, oor daar vir ons die prys betaal is. Heere, ons herdenk dit vandag in die nagmaal wat U ingestel het. En ons is opreg dankbaar. En ons sien wat uit dat die seëninge en die gawes dat U vir ons gaan gee in die toekoms. Ons bid dit in afwagting. Amen. Liewe broer en suster, familie van Christus, die brood wat ons breek, is 'n simbool van Christus se liggaam wat vir ons aan die kruis gebreek is. Eet dit en dink daaraan dat sy liggaam vir ons die prys betaal. Wyn wat ons drink is 'n simbool van Christus se bloed wat ons gevloei het aan die kruis. Ja, ons was vervuil van die sonde, maar vanweë sy groot genade het sy bloed, die bloed van die lam wat vir ons geslag is, het sy bloed ons skoon gemaak. Wanneer jy dit nou gebruik, dink daaraan en ek denk, sy bloed is vir ons vrede. O Grote God, Heere, ons is dankbaar as die kinders. Ons is dankbaar dat ons hierin kan hoop vind. Ja, Heere, oor jare heen het talle Christene in die kerk oor jare heen die balsem wat heel maak, die balsem wat gesond maak, gelykgestel aan die werke van Jesus in ons lewe. Die kruis wat vir ons die prys betaal het. Heere, ons wil U dankie sê dat ons daarin hoop kan vind. En o Heilige Gees, ons sien dan uit dat U ons in die Here sal kom bystaan. Ons sal kom versterk. En dat U ons sal kom bemoedig. Ons bid dit in afwagting in die naam van die almagtige Vader, van ons wonderlike Here Jesus Christus, en die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Binnen die geleentheid vir offergawes is daar die Heer. Kom ons spring direk na ons slotjie.
Ja, ons gaan hier nou met volle bors eer vir sy goedheid, vir wat ons nou die nagmaal ervaar het, vir sy helende werking in ons lewe. En ons gaan nou saam 'n loflied sing, lied 200, waar ons saam gaan sing met volle bors, maar u goedheid, Heer, kan ons nie pyl nie. Wie word daar weer nie diep geken? Die 200. Yeah.